goddelike koneksies. Die Here geef ons goddelike koneksies wat hy ons mee seën en wat in ons lewe plaas. Ek gaan nou 'n bietjie meer daar uitbrei. Ons lees dat nou Paulus het tot bekering gekom, né? Maar verbeel julle self, hier's 'n ou wat Christene doodgemaak het. Ek wil dit klink erg, maar dis wat hy gedoen het. Verbeel julle self hier's 'n ou wat Christene doodgemaak het en dit was in die koerant op die voorblad en die Christene het weggekry vir hom en volgende kom julle hier by die kerk of volgende week kom julle hier by kerk en hier staan hy in 'n bak pannekoek. Wie van julle gaan 'n bietjie agterdogtig wees? Hierdie ou wag net tot ons in is. OK, dis wat gebeur het hier. So Saulus het na Jerusalem toe gegaan en het geprobeer om daar by die volgelinge van Jesus aan te sluit, maar almal was vir hom bang omdat hulle nie kon glo dat hy 'n volgeling van Jesus was nie. Verbeel julle, die Paulus wat ek en jy ken wat die grootste deel van die Nuwe Testament geskryf het, hy kom by Christene en hulle sê, "Aikona, ons vertrou jou nie, ons weet wie jy is. Jy kan maar in die hoekie gaan staan vir al wat ons omgee." En wat is agterdog? Jy weet, ek en jy ken almal daai ou wat regtig opgemors het, 'n skriminkel. Nou kom hy skielik kerk toe. Hey, jy kan nie net sommer kerk toe kom nie. Jy moet daarom eers daar buite gaan regmaak en dan as ons jou weer vertrou kan jy terugkom. Dis basies wat hier gebeur het. Maar Barnabas en ons prys die Here vir 'n Barnabas. En jy kan die Here prys vir 'n Barnabas in jou lewe wat die Here oor jou pad stuur. Barnabas het hom egter oor Saul ontferm en hom na die apostels toe gebring. Hy het vir hulle vertel hoe Saulus op die pad die Here gesien het en dat die Here met hom gepraat het en hoe hy op Damaskus openlik in die naam van Jesus gepreek het. So hierdie ou het tot bekering gekom en hy dadelik begin preek en vir die mense gesê, "Hey, ek het Jesus gesien. Ek het Jesus." Kan jy daai oomblik indink, die ekstase en die kan jy dink net hoe lyk dit vir die wêreld? Jy sien die oue preek van Jesus en die Christenvolgelinge, hulle wil niks met hom te doen hê nie. Dis eintlik so ondenkbaar. Maar hier is die ding, hy het 'n radikale bekering gehad. En baie keer gryp die Here in. En die oomblik as jy dit kop en jy besef dit, dat jy getuienis, dat jy 'n storie om te vertel. En ek wil hê jy moet daai koneksie maak in jou hart en in jou brein om te sê, "Hey, my krisis moet ek na die Here toe vat." En as ek my krisis na die Here toe vat, dan word dit 'n boodskap. Dan word dit 'n getuienis. Wie van julle het so 'n getuienis? Wie van julle so getuienis dat die Here jou krisis 'n getuienis maak? Nou, ons het nou reeds mekaar gesê Paulus word verwerp en Barnabas ontferm hom oor Paulus en dit is 'n goddelike koneksie. Dis 'n goddelike koneksie. Die Here stuur iemand oor Paulus se pad. Die Here stuur iemand oor Paulus se pad. En ek en jy moet die vraag vra, wie is die mense wat die Here nou in my lewe geplaas het? Ek is altyd opgewonde wanneer daar nuwe mense by die kerk kom. Want dis koneksies. Die Here stuur mense. Hoekom stuur die Here hulle hiernatoe? As ek met 'n vreemde persoon kontak het, ek vra altyd die vraag en ek doen dit regtig. Ek weet as predikant ontmoet ek nie baie nuwe mense nie. En hoor jy as jy vir hulle sê jy's 'n predikant, dan raak dinge vinnig, jy weet, snaaks, hoor, regtig, baie snaaks. Maar as die Here iemand oor my pad stuur, as hierdie vroutjie wat my gebel het, sy wil dinge aan my verkoop en sy hou aan en sy bel my seker 3 of 4 keer. Nou moet ek eintlik vir probeer mooi sê, hoorie man, ek dink nie ek gaan jou produk vat nie. En toe besef ek maar ek moet getuig doen eraan. En toe sê my in die week wel, toe sê ek ook aan. Kom ek praat 'n bietjie met jou oor die Here se goedheid. En weet jy, wie van julle sê ek is skaam, ek kan dit nie doen nie? Is ek die enigste hand wat op is want ek is so. Ja, okay, dankie. Ek is bly. Die res van julle het nie 'n verskoning nie. Ek en daai 3 het 'n verskoning, okay? Die res van julle het nie 'n verskoning. Maar ek moet vir julle sê, dit kom nie maklik nie want jy weet nou begin met hierdie persoon praat. Hoe bring jy Jesus in die gesprek in? Maar hier's die vraag wat ek en jy elke dag moet vra is: hierdie mense is nou op my pad gestuur. Hoekom? Hoekom? Die Here stuur koneksies oor jou pad. En dit gaan twee kante toe, want soms is iemand 'n koneksie in my lewe vorentoe. Soms is ek die koneksie vir daai persoon vorentoe. Vanoggend wil ek jou vra, wie's die Barnabas in jou lewe? Wie's die Silas in jou lewe? Maar ek wil dit omdraai ook. Vir wie is jy vanoggend 'n Barnabas? In wie se lewe moet jy aan inspraak. Sien, baie keer is ons so besig met ons eie agendas, ons kan hierdie nie raak sien nie. Ek kan nie die koneksies raak sien nie want ek is eintlik hier besig. Die Here is daar besig, maar ek is hier besig op my eie pad en doen my eie dinge en ek mis heeltemal wat die Here wil doen. Ek moet my hart en my oë oopmaak vir die koneksies. Maak 'n bietjie 'n voorraadopname van wie is die mense wat die Here oor jou pad gestuur het.